FitGen, ons jeug, môre se toekoms. FitGen Youth Performance Nutrition. Ons gesels vandag oor hoe belangrik die regte voeding by kinders en veral tieners is. Dames, baie welkom hier by ons. Dis nou Chantel en Corney. Corney, jy is 'n kliniese dieetkundige. En wat is die rol wat gesonde en regte voeding speel by ons kinders nou en natuurlik in die toekoms? Gesonde kos is baie belangrik vir kinders, vir groei en vir ontwikkeling. Wanneer gesonde eetgewoontes gevestig word as kind reeds, is dit soveel makliker om hierdie gesonde eetgewoontes deur te vat na jou volwasse ouderdom toe en dan kan jy sekere siektes vermy. So dis baie belangrik. Nou daar's basiese beginsels rondom die regte en gesonde voeding. Wat is dit en verskil daardie aannames by, jy weet, gesonde of teenoor aktiewe kinders teenoor onaktiewe kinders? Ja, daar is die basiese beginsels is daar's verskillende voedselgroepe en elkeen speel 'n rol in ons liggaam om aan sekere behoeftes te voorsien. So dis baie belangrik dat mens die basis reg kry en dan by sportiewe kinders gaan hierdie behoeftes natuurlik verhoog. Hulle gaan meer water en vloeistof nodig hê, hulle gaan meer koolhidrate en proteïen nodig hê. So aanpassings is definitief baie belangrik om na jou sportiewe kinders se behoeftes te voorsien. So wat jy sê, 'n sportiewe kind kan maar bietjie meer eet. Ja, definitief, solang dit nie die regte gesonde kos is. Ja, definitief. Chantel, nou, hoe pas dieetkunde of 'n dieetkundige dan nou in by jou produkreeks? Weet jy, François, omdat ons met mamas werk, kry ons baie keer vrae van hulle af is, wat met my kind wanneer eet? Wat is die regte kosse? Hoeveel van daai kosse? En ek meen, dit is nou glad nie my forte nie, so dan bring ons maar die spesialiste in om dit precies, te kom doen. Precies. En jy kan dan nou mooi help, nê? Nee? Ja, nee, ek hoop absoluut. So absoluut. Toe daar het jy dit so uit Chantel en Corney se mond. As jy meer wil uitvind oor hierdie produk, SMS die woord FitGen, dis FITGEN na die nommer 43265 teen R1 per SMS en hulle sal vir jou al daardie besonder onder die regie onthou om jou naam by te sit. FitGen Youth Performance Nutrition.